powerful, huh? Speak of chicken soup. Chicken soup. I guess Malmer chicken soup for the soul. Oh ja, ja, ek ook. So die thema's vir ons as skrywers en vir my as regisseur is weer eens ook dynamies, net soos ons karakters dynamies is. Vir my oorheersend is dit 'n film oor lewe en dood, letterlik en figuurlik metafories. Ons ontmoet ons karakters gebroken, dood in die binnenkant, en hulle moet deur hierdie reis gaan, deur hierdie avontuur, waar hulle letterlik in lewe en dood situasies hulle self bevind, en moet hulle dit oorkom, om heel aan die andere kant uit te kom. En wat ongelooflik is, is soos hulle hierdie avontuur aanpak, hoe meer die story en die avontuur hulle afbreek, fisies in die buitenkant, hoe meer heel word hulle aan die binnenkant. Lana deel nie, sy voel is 'n mors van tyd. Hulle weet nie wat ek voel. Als jij niet wil wees nie, hoe kom jy dan gekomen? Selfontdekking en selfaanvaarding en vergifnis en genesing. Want ek dink dit is iets waardeur elke liewe mens op die planeet al moes werk. Want as jy nie kan ontdek wie jy gemaak is om te wees nie, en die goed en die sleg, partymal moet jy dit ontdek om dit te kan vergewe, om jouself te kan vergewe, om mense wat jou al te nagekom het in hierdie lewe te kan vergewe en te laat gaan, dan eers gaan genesing kan plaasvind. Toe maar toe maar toe, ek het blomme gekoop. Behalwe vir 1 kg of 20, dit is nie so verskillend, hè? Al is ons hoofkarakters vrouwens, gaan een verskeidenheid van mense en ouderdomme met die karakters en die story kan identificeer. En dit was vir ons ook belangrik om nie exclusief te wees nie, weet, we wanted to be inclusive, jy weet. So ja, dit gaan oor 5 vrouwens. Ons wil die mans moet saamkom kyk. Ons droom is om mense op 'n epic cinematic adventure te vat en dan vir jou iets in jou hart te kan gee om saam huis toe te vat. 'N dieper boodskap, iets wat jy met jouself kan saamdra. En as ons dit kan regkry, dan maak dit al die jare en bloed, sweet en huil en stres. En hier het ons bloed gesweet. Ja, ja, ja. Hier, ons het allemaal saam gesweet. Letterlik hierso. So, om 9 Augustus op die grootskerm, want jy wil nie hierheen mis op die grootskerm nie. Hy is gemaak vir die grootskerm. Kom kyk het saam met ons. Kom saam met ons op die avontuur. Kom huil saam met ons. Kom lach saam met ons. Kom verloor jouself in hierdie wêreld en saam met ons karakters, sodat jy jouself ook weer, soos wat ons het, kan vind.